Ons praat soms so maklik oor geloof. Ons sê dinge vir mekaar soos, jy moet net aanhou glo, dinge sal weer regkom. Of, jy moet onthou dat alles ten goeie meewerk, byt net vas. Of selfs dinge soos, dis nou wat jy geloof moet behou, jy kan mos nie nou twyfel nie. Dis alles waar, maar soms is woorde soos hierdie ook so half wreed. Want die waarheid is dat wanneer ons in 'n geloofstwyfelseisoen is, om watter rede ook al, ons regtig half ontredderd is. Soos my skoonsus nou die dag vir my sê, nadat haar man vir die hoeveelste keer geopereer word om sy kanker te probeer bestry. Ek weet nie meer nie. Ek het dan al soveel vorige kere ook gebid en geglo en dan kry ons elke keer weer slegte nuus. Ek is bang. Rou egte woorde van iemand wat al 'n lang uitmergelende pad saam met haar lewensmaat gestap het. As jy soms deur geloofstwyfel gaan, kan jy dalk rus vind in die volgende. Geloofstwyfel is normaal. Groot manne in die Bybel het God al bevraagteken en gewonder of hy regtig getrou is. Nie een van ons se geloof is die heeltyd sterk nie. Nee, leer mense soos Richard Rohr ons, twyfel is 'n belangrike deel van geloofsgroei. Dis dikwels na 'n tyd van wankel geloof wat ons weer opnuut glo, groter glo, anders glo. Twyfel kan 'n seën wees. Dis wanneer ons niks in ons het nie, wat ons God se uitgestrekte hand van liefde ons seën. Hoor hoe skryf die psalmis in Psalm 94 vers 18 tot 19. Wanneer my probleme my onderkry, het U my elke keer gehelp, Here. U sorg vir U kinders met liefde. As ek bekommerd beginne word, dan dink ek maar net daaraan dat U vir my sorg. Dan word ek weer rustig. Vandag bid ek dat jy ongeag die plek waar jy is, sal beleef dat God jou hand nooit los nie, selfs al wil jy syne los, en dat jy midde in die storms in jou 'n diep vrede sal ervaar dat jy nie alleen is nie. God is te lief vir jou om jou te los. Kom ons bid. Here, ek is maar net 'n gewone mens wat soms glo, maar baie keer ook maar flou is in my geloof. Dankie dat U my nooit veroordeel of verlaat nie. Here, ek wil glo. Help my glo. Asseblief.